Jeremia 28. Stryd van Jeremia teen die valse profeet Hananja. En in die jaar, in die begin van die regering van Sedekia, die koning van Juda, in die 4de jaar, in die 5de maand, het Hananja, die seun van Assur, die profeet, wat uit Gibeon afkomstig was, met my gespreek in die huis van die Here, in teenwoordigheid van die priesters en van die hele volk, en gesê: So spreek die Here van die leerskare, die God van Israel. Ek het die juk van die koning van Babel verbreek. In nog 2 jaar bring ek in hierdie plek terug al die voorwerpe van die huis van die Here wat Nebukadneser, die koning van Babel, uit hierdie plek weggeneem en na Babel gebring het. Ook Jegonja, die seun van Jojakim, die koning van Juda, en al die ballinge van Juda wat na Babel gegaan het, bring ek in hierdie plek terug, spreek die Here, want ek sal die juk van die koning van Babel verbreek. Toe het die profeet Jeremia aan die profeet Hananja gesê, in teenwoordigheid van die priesters en van die hele volk wat in die huis van die Here gestaan het. En die profeet Jeremia het gesê: Amen. Laat die Here so doen. Laat die Here vervul jou woorde wat jy geprofeteer het, deur die voorwerpe van die huis van die Here en al die ballinge uit Babel na hierdie plek terug te bring. Maar luister tog na hierdie woord wat ek spreek voor jou ore en voor die ore van die hele volk. Die profete wat daar voor my en voor jou gewees het, van ouds af, het geprofeteer teen magtige lande en teen groot koninkryke van oorlog en onheil en pes. Die profeet wat profeteer van vrede, as die woord van die profeet uitkom, sal die profeet bekend word wat die Here waarlik gestuur het. Daarop het die profeet Hananja die juk van die nek van die profeet Jeremia afgeneem en dit verbreek. En Hananja het gespreek in teenwoordigheid van die hele volk en gesê: So spreek die Here, so sal ek verbreek die juk van Nebukadneser, die koning van Babel, in nog 2 jaar, van die nek van al die nasies. En die profeet Jeremia het weggegaan. Maar die woord van die Here het tot Jeremia gekom, nadat die profeet Hananja die juk van die nek van die profeet Jeremia afgeneem en verbreek het, en gesê: Gaan spreek met Hananja en sê: So spreek die Here, houtjukke het jy verbreek, maar jy moet in die plek daarvan ysterjukke maak. Want so sê die Here van die leerskare, die God van Israel: Ek het 'n ysterjuk gelê op die nek van al hierdie nasies om Nebukadneser, die koning van Babel, te dien. En hulle sal hom dien. Ja, selfs die wilde diere van die veld het ek aan hom gegee. En die profeet Jeremia het aan die profeet Hananja gesê: Luister tog, Hananja, die Here het jou nie gestuur nie, maar jy het hierdie volk op leuns laat vertrou. Daarom, so sê die Here, kyk, ek werp jou van die aarde af weg. Hierdie jaar sal jy sterwe, omdat jy afval van die Here verkondig het. En die profeet Hananja het in die jaar, in die 7de maand, gesterwe.